Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Vrydagoggend en baie dankie vir die voorreg wat ek het om hierdie dag saam met julle te kan begin en hierdie week saam met julle te kan afsluit. Wel, ons sal eers vanaand, natuurlik as dit die Here se wil is, sal ek hierdie week met 'n gebed amptelik afsluit. Maar ons kan daarom nog steeds baie dankie sê vir die Here vir hierdie week wat in ons lewens toegevoeg is, of wat sê ek? Kom ek bid vir ons vir die dag. Here, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Baie, baie dankie, Vader, vir 'n nuwe dag wat vir ons voorlê. Dankie dat U ons beskerm het deur hierdie week. Dankie, Vader, dat ons alles kon doen wat ons moes doen. En dankie, Here, dat ons gespaar is om ook hierdie dag te betree. Ek bid vir my boetie en sissa by die werk, Here. Mag hulle gevul wees met wysheid en met insig. Al kan hulle gaan naweek hou, laat hulle nog steeds hulle bes te doen en gee vandag. In Jesus Christus naam, asseblief, Here. Ek bid vir elkeen by die huis, liewe Here, waar dit vir hulle maar net 'n gewone dag is ook, Here. En al praat almal van naweek, liewe Here, dat hulle op hulle manier ook 'n naweek kan hê. Maar ek bid in Jesus naam, dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Liewe Here, ek bid dat hulle 'n verskil sal kan maak in dit wat hulle doen, al is dit iets kleins. Ek bid vir 'n seën oor hulle hande werk vandag en ek bid vir sukses in elke boetie en sissa se lewe. Vader, my gebed is vir elkeen wat kan gaan slaap na laasnag se werk, bid ek, Here, vir goeie rus. Mag hulle uitgerus en versterk wees wanneer hulle die volgende skof moet aanpak. Ek bid vir kalmte wanneer hulle slaap, in Jesus Christus naam. Here, verskriklik dankie vir elke gebed wat U verhoor het hierdie week. Elke gebed waarmee U werk en elke gebed wat U nog gaan verhoor. Baie, baie dankie daarvoor, Here. Ons loof U, ons prys U en ons weet daar's niemand soos U nie en ons dank U. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die lieflike kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Baie dankie, Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk mooi na julleself en mag julle in alles wat julle doen en sê vandag sukses behaal en God kan verheerlik. Mooi bly almal. Totsiens.